Wat kan ek vir jou kry? Ek sê vir 'n wegneem koffie kry. Tot reg, meneer. Hier is my eerste lekker koffie in 2 maande wees. Hierso meneer, geniet hom. Yes, like it. Dit gaan fantasties wees. Dankie. Masker af. Uitgang. Dis my koffie. Nee, nee, reels is reels. Lekker, lekker aas op die vango. Wie is volgende? Oh, mevrouw, sommer lekker net so vinnig. Nee, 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 hier is. Ja, lekker dankie. Ah, sy vat so.